Hy is so enthousiasties. Hy is like my half skaam vanaand. Ja, hoe gaan dit? Goed, dankie. Prachtig, prachtig, prachtig. Hoe is dit? Hoekom is jy vanaand so stil? Ek is vanaand siek. Is jy siek? Ja. Kijk in my oor toe. Dit sien my nog sieker na. Wat is die moeilikheid? My keel is seer en ek is naar. Sy keel is seer, hy is naar. Het vandag te veel roomers geëet. Maar ek baie goeie raad vir mense wat naar is. Doen soos duis na ander mense doen. Ek weet. Wat? Kots. Nee. So lief. Tommy, asseblief. Ek het bedoel, jy moet antisierpoeier gebruik. Skies hoor. En pas op vir jou. En hy keel is ook seer. Maak op die mondelike inkyk toe. Maak die mond groot oop, man. Wil jy inkwing, hè? Maak op jou mond. Ek merk een groot gat in een van jou tanden. Ek sê hy dan dat het stop as het myne was. Ek sê ook as het jyne was. Vertel vir die gehoor, waarmee het jy van uitsvoering af hier naartoe gekom? Nee, die Eerie. Die Eerie. Jy en wie? Ek en my Kerie. Het jy dan een meisie? Ja, ek is gekuis. Jy is gekuis? Wat is kuis, hè? Dit is nie stroo, jy kry net nie geskenke nie. Ek sien, excuse toch. En wat soek jy nou? Ek soek my snuifblikkie. Gaan jy snuif? As ek die blikkie in die handen kan kry. En ek wil ook snuif toe. Het jy al voor jy gesnuif? O maat, hier snuif my is baie sterk. Toe kom snuif toe. Hoe snuif nie? Hoe snuif my is baie makkelijk. Ek houd vir jou neusgaat en dan tel ek 1, 2, 3 en trek jy diep in. Diep in. Diep, diep in, ja. Diep in, ja. Hoe diep? Hoe diep? Baie diep, man. Tot achteruit. Tommy moet nie simpel wees. Kom, hier sê 1, 2, 3. Dat sê... Joehoe, nou wil ek nies, jong. He? Keer ek nies, ek nies. Nie so my sak toe kan kry klaar. Nou, nies nou, Tommy. Waarom nies jy nie? Ek het my mind gechange. Ek is nie jou gek nie hoor. Tommy, sê gif my die hoentjie wie jy kersfeest gekoop het. Hoe gaan dit dees daarmee, Tom? Dik leie uitgeëet. Wat so hond is dit? Dis a watchdog. A waghond? Nie a watchdog. Man, a watchdog en a waghond is diezelfde ding. Jou maas heeft my daar verlede naweek inbrekers by julle huis gewees, hè? Ja, hulle het ons rot en kaal gesteel. Alles gevat? Ja. Ek neem aan die waghond van jou, het hulle toe seker gebyt. Nee, hy is a watchdog, het net gesit te watch. Hoorie, en hoeveel betaal jy vir die danige watchdog van jou? 600 rand. 600 rand, kan nie sy inbreker vang nie? Jange, hy is a goeie kruising. Wat sy kruising is hy? Die naaste teek in die gader is a reen. Tommy, ek bedoel, wat sy bloed is jou hond? Een gedeelte is Elsijchen. Ja. En die ander gedeelte is Boel. Een gedeelte Alsatian, die ander gedeelte Boel, en betaal vir 600 rand. Ja. Nou wat een gedeelte is Alsatian? Die grote, die oore. En wat een gedeelte is Boel? Die gedeelte gaan die 600 rand. Jy is baie laf. Sê my... Toe ons vandag hier naartoe gereed van uitsvoering, het jy miskien een koei gesien? Een koei? Ja, een koei wat een mens melk. Ja. Hoeveel bene het een koei? 4, een aan elke hoek. Hoe weet jy dit? Alright, 6, ek is nie lus geargumenteer nie. Hoeveel is 6 en 4? 9. Nooit, 6 en 4 is 10. Is nie 7 en 3 is dan 10, joh.
Tommy, gee jy sulke onnoosel antwoorde in die skool ook? Nee, hulle vra nie sulke onnoosel vrae. Jong, ek dink ons nie eers genoeg gesels, die ander mense moet ook 'n kans kry, so ek dink jy moet nie weer bekeer as hoor. Okay. Maar Tommy, kan ek nie dalk vir jou vraag vra nie? Ja, jy kan dit gaan. Maak jy nie vir jou kwaad baie keer? Hy gee nie die kos nie. Jy jok, jy kry baie kos, kyk hoe groot is jy. Jy is oorgewig. Jy ook. Ora, sêf al die mense mooi auribo. En wat beteken dit? Dit beteken tot ziens in Frans. Nou ja, sê ek na strychnien. Strychnien? Ja. Dit is een dodelijke gif. Dat is recht. Nou, wat beteken strychnien? Het is tot ziens in enige taal.